Hallo, ek is Edwin van Walt. Ek speel die rol van Marius in die film Modder en Bloed. Wel, Marius is baie gedrewe ou kerel, weet wat hy wil hê. Hy het 'n mission toe hy op die eiland gekom het en dis om hier af te kom. Dit was my baie cool om te sien die manier hoe Marius gepinpoint het. Dis sy mission. I'm doing this and even in die moeilike omstandighede waarin hy is, en dit goed is maar tipies daai een ou wat dit maak, is daai ou wat van die begin af sy mind is set right. En dit was my cool van hom gewees, hy het net besluit, ons geen manier, niks gaan my onderkry nie, ek maak nie saak wat gebeur, ek sal doen wat ek kan om af te kom. Weiland! And I will defend it with the last drop of blood in my veins. Now sink! I need to stay in Sebastian! Suddenly you'll wake up and you'll realize where you are. And you'll realize you've lost your country. And you'll understand the Boer nation has been exterminated. And then you will know that we've won.